As ek nie tyd het om my hare droog te blaas nie, dan sal ek het nat net in 'n bolletjie vasknip vir die dag. As het droog is, dan dit wat jy hier sien, dit is hoe dit gaan. Miyasha het haarstyl nodig gehad wat haar uit haar gemaakzone uitstoot. Sy het ook so gesê. So ek wil graag hê haar dogter Branwyn met al daai rekkies en knippies vanaand gaan wegsteek. Blonde sonstrepe kan duur en eksklusief lyk of goudgeel soos droë Kalahari gras. Net elke tweede keer moet jy jou hare was met die Platinum Infusion Shampoo. En as daar dalk nog so chirtsie geel erns te bespeur is, dan spuit jy net die Platinum Leave-in Conditioner op daai spesifieke gedeelte in. Blou Streak Lotion is nie net 'n krulverslapper. Dit help jou om die gladblaasproses vinniger en makliker te maak en terselfdertyd is dit ook 'n inbly conditioner wat jou hare die heeltyd voed en bevog. Soos hierdie krulverslapper deur jou hare kam, kan jy sommer sien hoe die krul van nature verslap. As jy nie baie tyd het om jou hare te styleer nie, begin by die belangrikste gedeelte wat ander mense eers te sien. En vir die meeste mense is dit die gedeelte rondom jou gesig. Hoogte op die kroontjie gaan jou altyd meer gesofistikeerd laat lyk. Isoleer 'n sirkeltjie hare met my koekekam. En dan vleiskam jy 3 keer van voor en 3 keer van agter en dan rangskik jy die styl. In 'n mal rondhardloopdag wil jy doodseker maak niks val plat nie. So met die Style Lock hairspray, al wat jy hoef te doen, is spuit en lig, spuit en lig. En so kan jy duidelik sien skoonheid kom van binne uit botteltjies en buisies. Helen botteltjies en buisies.